Hier is 'n tipiese Amerikaanse reeks vir Suid-Afrikaners. Dis Landman, so macho, jy kan met hom ploeg en so harde baard. Dit sal 'n lemmetjie knak. Reekse 1 en 2 gaan oor grondbesit in Texas, oliebore en die begeerte na winsgewende grond. Landman, wat ook in Afrikaans oorgeklank word, gaan oor gierigheid, die huur van oliegrond en minerale regte. Dis 'n leedvermakerige reeks oor ouens wat knoei, beklei en familieprobleme. Die son skroei die aarde, cowboy hoedens word laag afgetrek, dwelmtransaksies vind plaas en vuiste praat. Dis 'n na-aandete reeks en is vermaaklik. Landman, voorspelbaar maar opwindend op Showmax. Burbs is gebaseer op die Tom Hanks film oor voorstedelike probleme van 1989. 'n Middelklas lewe is gemaklik en veilig tot 'n spookhuis se ligte aangaan en die eksentrieke karakters op hol jag. Burbs gaan oor alles wat in 'n doodloopstraat gebeur. Die karakters lyk asof hulle uit 'n Agatha Christie whodunit ontsnap het. Weet wie verkil, weet skelm verhoudings en watter geheime skuil in 'n huis waarin 'n lig skielik aangaan. Burbs is 'n donker komedie wat jou in 'n gemaksone plaas, 'n aangeleerde smaak op Showmax. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor die Afrikaanse rolprent The Heart is a Muscle. Lekker fliek en stroom.